Okay, my name is Faint. And Massey Ferguson. So Faint and Massey Ferguson is the seller company vir die van julle wat nie weet nie. Okay. Hier's Massey Ferguson se amper grootste trekker, die 8S. Hulle het nog nie 9S wat nog nie uit is nie. En hulle grootste trekker is die 8 wat uit 373. Sweet. Okay. Baie mooi, kyk hoe lyk dit nou. Hier's die weight 2300 kg, 2.3 ton. Man, voor op 'n trekker. So lekker hidroliese shocks. Lekker gemaak. Tegnologie. Kyk daar agter. Kyk hierdie hakpen, hierdie is 'n dik ding. Okay, al die trekkers het hierdie, so die PTO shaft, die drollies, die lifts, as jy kan beheer van agter, in plaas van om in te gaan. So nee. Dis 'n groot ding. Let's kyk hoe lyk hy binne. Kyk, twee sitplekke. Baie mooi. Okay. Forward, reverse, dinkie. Hier is nog 'n skerm wat die veel wys. Die diesel en allerhande goedjies. Hier is nog een skerm. En natuurlijk is je radio hierbo, so is jou lekker muziek luister. Maar hier is die joystick. En dan jy die, nog weer die rat hierso. Of die keer. Met al die knoppies bo. Wat jou lifts beheer, wat jou hydraulies beheer. Hier is jou voor en achter. Hier is jou petrol, accelerator. So manne, die goede technologie, so stoot hem voor, gaan hy vinniger, stoot hem achter toe, stariger. So manne, hierdie is het ding, billie van een bil. Okay, klein billiekie van een bil, maar het is groot. So ja. Oké, okay, so wat sê, minste van die trekkers het nie wat New Holland het nie. So kyk, ek kan nie jou hande nie daar indruk nie, ek kan nie, as jy op hier so onder die cap wil werk, moet jy om fisies oplig. So, New Holland het dit verskillend gemaakt. So, soos ek gewys het vroeger met New Holland, wat hulle gedoen het, hulle, jou hele cap is ook. So, jy kan jou hande hier indruk. Jy kan nie na jou hande indruk. Maar met New Holland kan jy. Druk jou hande daar in, werk daar in. Jy kan die hele hydrauliese systeem kyk. Hier is dit toe. Massey Ferguson is toe. Heeltemal. So, jy kan nie vanaf daar werk as jy wil nie. So, ja. Missie 7 is. Dikke kleiner.